Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig hier in lydingstyd om die pad te stap al hoe nader aan Jesus se kruisdood. En ons volg hierdie lydingstyd boekie van ons. Jy kan op die internet kry of waar ook al, of jy kan dit net volg hier op Facebook, waar ons elke dag geskrif het, 'n woord het, 'n oefening het, wat ons harte en ons binneste al hoe meer voorberei vir die Paasfees, vir Goeie Vrydag, die dood van Jesus. Vandag se skrifgedeelte, Matteus 6 vers 21. Hy sê, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ek dink ons almal het al hierdie skrifie dalk iewers gehoor in 'n preek of selfs net wanneer jy die Bybel lees. En dan sê hy, jy moet vir jou skatte bymekaar maak. Nie op aarde nie, waar mot en roes kan kom en dit verniel of steel, diewe kan kom en dit te steel. Jy moet vir jou skatte bymekaar maak in die hemel, waar niks en niemand dit kan steel nie. Nou ek dink die A gedeelte verstaan ons. Ons moet vir ons skatte bymekaar maak in die hemel, waar daar nie skelms kan kom en steel en mot en roes en al hierdie goed nie. Maar hy sê, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Nou hier is die groot vraag, waar is jou hart? Ek moet 'n eerlike antwoord vir jou gee. My hart is hier by goed op aarde. My hart is by my vrou, my kinders. As iemand aan hulle raak, dan word ek kwaad, word ek aggressief. My huis, my kar, my liggaam, my gesondheid, ek het 'n plaas, my diere. Dis oral waar my hart is, by hierdie klomp plekke. As jy aan een van hulle raak, word ek kwaad. Nou, Jesus waarsku, sê, waar jou hart is, daar gaan jou woede lê, daar gaan jou skatte lê, daar gaan jou value system lê. En hy sê, ek wil julle 'n tip gee, ek wil vir julle wysheid gee. Sorg dat jou grootste skatte in die hemel is, waar niks en niemand dit kan seermaak, vat of wat ook al aan doen nie. Nou, hier's net, ek is maar eerlik met jou, ek praat maar aard, so ons is maar mense hier. Dit is nie verkeerd om skatte op aarde te hê nie, maar jou belangrikste skat moet in die hemel wees. Met ander woorde is iets soos, ek hou nie daarvan dat hulle by my ingebreek het nie, ek hou nie daarvan dat my kind siek word nie, ek hou nie daarvan dat ek geld verloor nie, maar ek gaan nie vieslik, bonatuurlike, aaklige mens word as gevolg van daai goed nie, want my grootste skat is, ek gaan hemel toe. Ek het 'n verhouding met God. Het sê nie jy leef apaties teen alles hier op aarde en mense kan maar oor jou loop en jou huis afbrand en goed by jou steel en jy beklei nie vir reg en geregtigheid nie. Dis wat Jesus sê nie. Hy sê, jou hoofskat, jou hoofhart, waar is hy? En ek dink vandag se oefening is iets van, kyk waar is jou skatte, kyk waar is jou hart. En net om daai oefening te doen van, is my grootste skat, my hoofskat in die hemel. Ek se hartseer as goed verkeerd loop op aarde, maar dit steel nie my geloof nie. Dit steel nie my hart in die hemel nie. Kom ons doen daai oefening en toets saam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis so moeilik om ons hart te hou, ons skatte te hou in die hemel. Dis iets onsigbaar. Dit het iets te doen met geloof. Dit het iets gedoen met vertroue. Dit is soveel makliker om my skatte in my hart op aardse goed te plaas en dan te beklei en te beskerm en alarms in te sit en op mense te skree om my skatte te bewaar. Here, help my, laat my grootste skat en geloof in die hemel sal wees by U. Dankie dat dit moontlik is. Dankie dat ek bietjie vryer kan leef as gevolg van my skat in die hemel. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.